Goeiedag vrienden, baie welkom bij hierdie verdere studie in die boek van 1 Johannes. En ons gaan bykie verder kyk na 1 Johannes 2, spesifiek verse 7 tot 14, en hoe centraliteit van ware liefde die Christenskap se lewe bestuur. Kom ons sluit ons oë voor ons verder gaan. Here, baie dankie dat ons die woord kan open, daaruit kan leer en studeer en meer van u kan ontdek. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. In die vorige verse het Johannes sy lesers aangemoedig om soos Jesus te wandel. Vir Johannes lê die sentraliteit van 'n Christense leefstyl daaraan om soos Christus te wees. Natuurlik kan daar dan die vraag wees van hoe lyk Jesus se lewe? Verwag God dan ook van ons om op water te loop en elke sieke wat ons steek om gesond te maak en die dooies lewend te maak? Of het Johannes iets diepers in gedagte as net 'n uiterlike optrede soos Jesus? In sy volgende klompie verse brei Johannes uit oor wat dit beteken om 'n volgeling van Jesus te wees. Hy stel basies die toets van disippelskap bekend. Hy skryf: "Broeders, dis geen nuwe gebod wat ek aan julle skryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. En tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod wat waar is in hom en in julle. Want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn al reeds. En hy wat sê dat hy in die lig is en sy broeder haat, is in die duisternis tot nou toe. Wie sy broeder liefhet, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Maar hy wat sy broeder haat, is in die duisternis en wandel in die duisternis en weet nie waarheen hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë verblind het." Johannes se gebod wat hy aan hierdie kerk skryf, verwys terug na die lig en duisternis konflik waarmee hy die brief begin het. Om in die lig te wandel, met ander woorde, om 'n kind van God te wees, beteken om opregte liefde vir mekaar te hê. 'n Interessante stelling wat Johannes maak, is dat dit vir hom wat liefhet en sodoende in die lig is, is daar geen struikeling nie. Miskien lê die vervulling van ons gehoorsaamheid tog nie in die verskeie reëls en regulasies nie, maar eerder in liefdesverhoudings. Wanneer ek in ware liefde optree teenoor andere en ook God, is die uiteinde van daardie liefde in elk geval gehoorsaamheid aan God. Liefde vir mekaar is die ware toets van disippelskap. Baie jare tevore het Jesus in die teenwoordigheid van dieselfde Johannes gesê: "Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het." Nou ekho die apostel daardie selfde sentimente. Om in die lig te wandel beteken om lief te hê. Hy sê tog self, dit is al 'n ou gebod wat hy nou weer opnuut vir hulle gee. Miskien is dit so omdat hierdie gemeente in Efese, soos Openbaring 2 vers 4 wys, haar eerste liefde verloor het. Johannes wil die gemeente nou opnuut terugtrek na die ou beginsel van in die lig wandel. Baie argumente is al aangevoer om te sê dat die nuwe gebod van liefde 'n vervanging is van God se 10 gebooie. Maar hierdie is nie waar nie. Die gebod van liefde is nie nuut in die sin dat dit nog nie voorheen bestaan het nie. Dis nie in die sin dat die gemeente afgedwaal het van daardie ou gebod af. Die liefdesgebod kom tog al van vroeg in die Ou Testament af, soos Johannes self sê. In Levitikus 19 vers 18 lees ons al: "Jy moet jou naaste lief hê soos jouself." Dis nie 'n nuwe gebod wat die ou gebooie kom vervang nie. Dis eerder 'n vervulling van die wet, soos Paulus dit noem in Romeine 13 vers 10. Die gebod om mekaar lief te hê beteken dus nie dat die gebooie van God nie meer van krag is nie. Inteendeel, dit lê die fondasie oor hoe om gehoorsaam te wees aan die gebooie van God. Hoe om in die lig te wandel. Vir Johannes is daar geen groter oortreding van die gebooie van God as om liefdeloos op te tree nie. Hy sê die een wat sy broeder haat is volkome verblind. Hy tas rond in duisternis sonder om te weet hoe of waar hy moet wandel. Onthou, hierdie is geskryf vir kerklidmate. Dis nie geskryf vir die ongelowiges nie. Dis baie moontlik om steeds vandag nog in die kerk te sit
steeds goeie getrouwe lidmate te wees, wat die theologie van die kerk van hoek tot kant kan uitlee, maar nog steeds in die duisternis te wees, oor ons gesindheid teenoor mekaar. Die woord haat, wat Johannes hier gebruik, kan ook liefdeloos beteken. Het is nie noodwendig net een actieve afskie of een diep gevoel van haat vir iemand nie. Ja, dit ook verseker, maar soms is het net om lelik, of liefdeloos, of disrespectvol teenoor mekaar op te tree. Die wet word vervul in die allesomvattende gebod van liefde. Daardie gebod van ons omgee, ons sorg vir mekaar. Johannes volg sy liefdesgebod op met een reeks motiverings vir hoekom hy skryf wat hy skryf. Ek skryf aan julle, my kinders, omdat die sondes julle vergewe is om sy naam ontwil. Ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek skryf aan julle jongmanne, omdat julle die bose oorwin het. Ek skryf aan julle kinders, omdat julle die vader ken. Ek het aan julle geskrywe vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek het aan julle geskryf, jongmande, omdat julle sterk is en die woord van God in julle bly en julle die bose oorwin. Wat Johannes precies bedoel het met die kinders, vaders en jongmande, is ons nie seker oor nie. Maar die beginsel van sy boodskap bly, dat hy die brief van Godse liefde skryf, met die doel dat hulle vergifnis kan ervaar, krag kry om die bose te oorwin en God ken. Hierdie nuwe gebod teks, moet ons regtig dryf om 'n diep introspeksie in ons eie lewenswandel te hê. Is liefde regtig sentraal in my lewe? Is liefde regtig sentraal in jou lewe? Wandel ons regtig in die lig van liefde vir mekaar. Want weet jy, God het ons werklik baie lief. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie studie uit, hierdie boek uit. Dankie dat Johannes vir ons soveel diep insigte te gee oor wat het beteken om u werklik te volg. Help ons om daardie liefde wat ons vir ander moet hê, in ons harte te hê. Help ons om nie liefdeloos op te tree teenoor hulle wat ons dalk seermaak, ongelukkig maak nie. Maar dat ons altyd Jesus se liefde sal uitleef teenoor alle mense op alle tye. Dankie dat u ons liefhet. In Jesus se naam. Amen.